daar loop hy. Daar loop hy op die pragtige maandag. It is Monday, the 23rd of January. Welcome Namibia and the rest of the world to InfoStream Namibia. Kaufeee, kan jy weer vir ons die datum herhaal? Die 23ste Januarie? 23ste? Ja. So, ons staan eintlik op die vooraand van die laaste week van Januarie. Ja. Ja, dis reg. Ja. En ek wil eintlik niks daarmee sê nie, behalwe dat hierdie jaar is besig om al klaar momentum op te tel en ons kan maar maak net wat ons wil. Dit is soos wat dit is. It's, you know, just think back when you came back from holiday. Ja, was dat die dag? January is almost over. That is what Dirk is trying to say Ja, here. ons het, ja, en weet jy wat, daar's baie mense wat sê, man, ek moet nog net my voete vind. Regtig? Ek het weer verlede week het ek mense gesels, toe sê hulle, dit gaan nog maar om en dol by die werk, ek moet net my voete vind. Ja. Nou, ek weet nie wat presies dit beteken nie, maar ek hoop jy kry hulle vinnig. Anders gaan die mat onder jou voete uitgetrek word. Gotta get with it. Goeiemôre, dis 'n pragtige maandagooggend, heerlik koel in Namibia. Die voeltjies fluit in die agtergrond. The birds are singing, the bees are flying around. Ja. Tell me about the birds and the bees. Man, kyk, laat ek vir jou een ding vertel. My ouma het altyd gesê, it's the early bird that catches the worm. Right. Jy weet. Right. So, ek weet nie hoe vroeg jy opgestaan het vanoggend nie, maar ek het eintlik redelik laat geleef vanoggend. 5:45 toe is Kaufeee uit die bed uit, sy koffie gemaak, voor die komputer loop sit, alles uitgesorteer, alles is. Nee, by my werk het nie so nie. 5:15 het ek na die voeltjies geluister vanoggend. Okay. Maar daai ding van opvlieg en koffie maak. Ja. Ek wag maar vir my koffietjie tot ek hier is. Hulle maak die lekkerste koffie. Ons het vanoggend vir die eerste keer by Nico's het ons lekker bekers met koffie gekry. Myne is klaar, myne is gone. Dit sou nogal lekker wees om nog een te kan kry. Ja, ons reël, ons kyk gou of iemand ons kan kry. Daar's hy. Waar's ons waiters vanoggend? Kan ons 2 koffietjies bestel? You see, that's the advantage of having your work here in the mornings at Nico's Pub Kan and ons Grill. 2 koffies? You can just, go and get 2 coffees whenever you want to. Ja, ek 1 suiker, Kaufeee wil suiker. 1 suiker asseblief. 1 suiker. Baie dankie. Jy sien, dis hoe dit werk. Nou wonder ek of dit bedien gaan word saam met 'n heerlike ouma se beskuit. Okay. Kaufeee, ek wil terwyl ek daaroor praat. Ouma beskuit. Ja. Maak mense, bak vrouens, bak oumas nog beskuit volgens die resepte. Ek het die afgelope 2-3 weke, want ek is mal vir 'n beskuitjie in die oggend saam met 'n koffie. Yes. Daar's niks lekkerder nie. En dan natuurlik lekker krummelpap met eier en bietjie maalvleis of 'n gebraaide worsie of choppie van gisteraand se braai. Ja. Is natuurlik. So, let me tell you how it worked this morning. Inteendeel, my skoonma, Sally se ma, sy maak die heerlikste karmelk en ook die heerlikste gesondheidsbeskuit. So die van julle wat julle bestellings opplaas, stuur WhatsApp message. Maar ek sal, want dit was my punt wat ek wou gemaak het. Ek sal môre 'n bietjie saambring. Asseblief, dan geniet ons dit hier, dan kan ons vir almal vertel. Want my punt Ja. is dat ek koop toe nou die afgelope week, 2 weke, koop ek nou karringmelbeskuit en gesondheidsbeskuit. Hy het so 'n bietjie rosientjies en neute in. Ja. My liewe vriende, ek het uiteindelik die bokse geëet waarin die beskuitjies gekom het. Want die goed was so droog en na niks gesmaak nie dat ek voedingswaarde uit die karton gekry het en nie uit die beskuit nie. Ek vra met 'n traan in my oog, wat het geword van ouma se boere beskuit resepte? Ja. Daai wat so groot staan. As hy nog warm is voordat hy gedroog is, wat jy so afbreek en dan sit jy botter op. Wat het geword van daardie resepte? Ek vra met 'n traan in my oog op hierdie maandagoggend. So stuur vir ons. Okay, Kaufeee? Ja. Jy bring vir ons van daai beskuit. Ek sal môre van die beskuit bring. Kom ons, ek hoop julle luister vanoggend en praat saam met hierdie smart lied in my hart vanoggend. Ja, wie sê hallo? Ja, daar's al klomp wat ons gejoin het vanoggend. Ou Kieries, Kieries is op, ja. Ons het laat ek nou net die internet is 'n bietjie stadig hierso. Ons het vir Victor de Kok, hy sê top of the morning old chaps. Dis al kort is op, sy sê Januarie is amper om, maar dit bly die langste maand, Januarie, nee. Verskriklik. Mag die beste debietorder wen.
Piet Spies, hallo, goeiemôre uit 'n natterige Bloemfontein. Geluk Hannes met jou toekenning. Dit wil gedoen wees. Baie dankie. Ek waardeer die kompliment. Ek gaan myself nou nie op die skouer Nee, ek wil net vir ons kykers sê dat Hannes is amptelike gospelsinger. Wel, ja. Jy kan dit nou ook doen. Hannes en Ansa, as jy kyk, Hannes is amptelike gospelsinger. Nee, wat gebeurde? What happened was I got contacted by Sabi Stereo. Hannes Potgieter, and he asked me if he could use one of my songs to put on their top 20 list. And I then said, yeah, sure, well, why not? Yeah. Natuurlijk. And subsequently, it was a week or 2 or 3 later, it actually reached number 1 and it stayed on top of the charts for a couple of weeks. Ek dink wat ons moet doen is, ek ken mense in Sabi. Okay. Ek ken mense in Witrifuur en in Sabi. Okay. So ek dink ek moet vir Andre bel. Hulle is ook 'n baie groot motorfietsklub daar. Ek sien. En Steel Wings. Okay. So ek dink ek moet hom bel en kyk of hulle jou nie kan nooi as 'n gas. Wow. Sabi. Maar as jy Sabi toe gaan, dan moet jy Witrifuur toe gaan. As jy Witrifuur moet jy Mac watervalle, dan moet jy Pelgrimsrus toe gaan. Okay. Dan moet jy mense kyk of jy nie by die Sabi Bosfees kan uitkom nie. Nee. Kyk en Witrifuur, dit is daai wêreld is van die mooiste in die wêreld. Sanien, daai wêreld is die mooiste. So ek dink ek moet vir Andre bel. Daar's net een voorwaarde. Ja. Dat ek met jou tasse dra. That is fine. En ek moet uit die aard van die saak jou followers moet ek dan gaan besig hou. Maar ek het 'n ander belangrike nuus vandag. Okay. Ek wil baie graag van hierdie geleentheid gebruik maak. Okay. Om vir Louise van Marienthal. Ja. Een van ons ondersteuners, wil ek vandag vir Louise sê baie geluk met jou verjaardag. Die mooiste wense vir jou en vir die familie, vir al jou suksesse, al jou planne en ek weet jy is baie besig. Ja. Maar ons hoop om jou bietjie meer te sien. Maar mag jy 'n wonderlike dag hê. Ek en Kaufee gee jou af halfdag. Jy kan maar bietjie gaan rustig. Happy birthday Louise en alles wat mooi is. En as jy halfdag vat, kan jy altyd vinnig hier by ons 'n draai kom maak na die show, dan kan ons ietsie op jou drink. Jy sien mos ek het al vroeg begin vanoggend. Louise, baie lekker verjaar. Geluk met jou verjaardag. As julle mense het wat verjaar, julle familie, gesinne, vriende, stuur vir ons sê gou vir hulle môre en geluk met hulle verjaardag. Ja. Vincent is ook op die speech vanoggend. Hallo Vincent. Vincent. Ja, hy sê ons lyk lekker vars. Ons is lekker vars. Ons het net Saterdag gekuier. Dankie Vincent. Hoe gaan dit by jou? Ja. Want ek het nie daai hoed en toet gehoor nie. Ek noem Vincent my buurman met 'n hoed en 'n toet. As hy verby gaan, dan hoed hy en as hy terugkom 'n toet hy. Yes. So ek noem hom die hoed en toet buurman. Ja. Dis maar ek en Vincent het so 'n verskuilde boontjie. En ons het lanklaas ons kampstoele gevat, nader gesleep om daar te gaan sit en te debatteer oor wat aangaan in die wêreld. Ons het dit nog nie die jaar gedoen. Okay. Jy weet, dis daai een jy weet nie hoekom jy dit doen nie. Jy sit langs die straat onder 'n boom wat nie eintlik aan jou behoort nie, met 2 bure. Aha. Jy kan net sowel by jou braaiplek sit, maar daai is beter. Daai dink ek is beter of 'n nat Namibiese rivierbed of so iets. Ja. Ja, so nou dat die reën geval het, dink julle nie ons don't you think we need to go to the bush next week and just go and find a camel thorn tree? Ek dink so. Close to a river, laat die kinders baljaar. Weet jy wat Frank Bokmeel het foto's gestuur van sy plaaspaaie. En dis nie meer plaaspaaie, dis nou riviere. Okay. So die volgende wat ek verwag is daai 45 gelling drom wat deurgesny is en dan roei hulle af met 'n groot papspan in daai pad af. Maar laat weet vir ons waar die reën geval het hierdie naweek in jou omgewing, by jou huis. Ek sal nou 'n bietjie daaroor meer vertel. Perry Souden is op, hy sê na Januarie is dit verder worry. Ja. Ja, gou Perry, dit sal alles uitgesorteer word. Moenie worry nie. Ek wil nog weet hy praat so oor worry. Maar Pierre Souden, ek moet vir jou sê, ek dink geluk is aan die orde van die dag. Ek verstaan dat jy 'n wonderlike pos by die kus gekry het. Vertel tog vir ons 'n bietjie meer. Onthou net caring is sharing, Pierre Souden. Ja. So ons wil baie graag hoor hoe dit by jou gaan. En dis altyd lekker om te hoor as dinge goed gedraai het vir mense. Vincent van Rooyen, jy's heeltemal reg. Januarie het presies 48 en 'n half dae. En dis amper verby. Payday is soos 'n tweede Kersfees in Januarie. Ja, verseker. Ja. Wat is pay? Nee, ek weet nie, dis iets wat wat ek en jy byvoorbeeld is nou nie staan nou nie in daai tou nie.
Ons het op 'n call in daai toe gestaan, maar dit was so lank gelede, we just can't remember what pay is. Maar Kaufeee, ek bedoel, mis jy nou daai uitsien op daai dag die 25ste die oggend as jy nou opstaan 6:00, ek 8:30. Ja. Jy kry jou SMS. En jy kry jou SMS wat sê jou geld is in die bank. Ja. Yeah, sure. But I also, I think when you work for yourself and you come up with creative and innovative ideas, so there's a special kind of benefit working for yourselves or working with one of your best friends like Dirk here. But it has its own challenges, Dirk. Dit is nie so eenvoudig soos 'n mens dink nie. Nee, dit is the approach is different and the worrying is different and all that kind of stuff. Maar ja, salaristrekkers, lekker daar sit in julle kantoortjies. Ja, kyk, wat sit ons vandag. En weet jy wat's lekker? Kom ek vertel vir julle nog, kos maak julle 'n bietjie jaloers. Hierdie pragtige tuin het ons sommer vanoggend geskuif en ons het besluit ons sit nou bome hier agter ons. Ja. En dis wat so lekker is, bittermin van julle kan na wie julle nou sit en ek daag julle uit, bittermin van julle sit in julle kantoor en kan 'n koue bier bestel. Kom ek sê dit vir julle. Of dit gaan nie net oor die koue bier nie, bittermin van julle kan buitekant sit. Waar is daai kat van Kitty ons? cats. Och, ek sal nou gaan haal. Hier by ons het die pragtigste, wonderlikste ding. Sy kuier elke oggend saam met ons. Jy maak nou moeilikheid daar. Nee, ek maak nie moeilikheid. Is dit? Dis okay. Ja, maar dis nou wat lekker is van my en Kaufeee. Ag, kykie so. Hierdie kat, ja, lê by ons. Dis 'n goeie een. Kitty cats, môre. Sê môre. Jy's The nou most famous cat, the Nico's Pub and Grill cat. Sy's nou ons TV kat. Ja. Sy kuier elke dag by ons. Our special guest, we're Kitty trying to cat, have an guys. interview with her just now. Môre kitties. Ja, dit is die mooiste kat. Dit is die kat het besluit vanoggend Kaufeee se rekenaarsak is die plek om te kom slaap hier. So ek dink elke oggend kom sê sy vir ons môre en dan lê sy iewers by ons. So kykie gaan nou vanoggend. Wat is die kat se naam? Nico's. Is dit? Nico's Pub and Grill cat. Nico's Pub and Grill. Ons sal uitvind wat die kat se naam is. Op hierdie stadium noem ons die kat Kitty. Yes. Ek dink is redelik Kitty van pas. Kitty kat. So, julle kan saamgesels, dis 'n maandagooggend, ons gaan nou 'n bietjie nuus kyk. Ons vat net eers vinnig gou breek. Dit lekker julle kan saam kom gesels. As julle wil, julle kan ook soos Kitty die kat hierso kan julle hier by ons kom kuier saam met ons kom sit hier in die pragtige tuin vanoggend. Ja. Dis 'n ware mooi dag met 'n wonderlike koel windjie wat hier waai hier buitekant. Kom ons kyk gou na van die hoofberigte. Een natuurlik op die Afrikaanse koerant se voorblad vandag is Namibië juig oor reën en die Namibiese weerkantoor voorspel verdere reën vir vandag in die noordwestelike gedeelte, sentrale noordelike en die Zambesi gedeelte. Ek het gekyk so op so 'n bietjie Saterdag het ek 'n bietjie gekyk na van die weerkaarte en dit het vergelyk met daardie Kaprivi. Reën het geweldig baie. En natuurlik hier in en om Windhoek was die weer redelik swaar. Ja. Nou nie in my gedeelte van die stad baie hard gereën nie vir die van julle wat nie Windhoek ken nie. Windhoek bestaan eintlik uit verskeie koppe en dan lê die stad in 'n kom en dan die ander gedeelte ontwikkeling lê ook so in 'n kom, elkeen op sy eie. Volgens die weerkantoor se amptelike syfers soos gemeet gister, dis nou 8:00, Oshikango die meeste reën 81.2 mm. Dit word gevolg deur Okongo 70.9 mm. Dis nou in die noorde, né? Ja. Oshikango en Okongo. Dis nou noord. Okongo is daar so noord van Palembang. Dis reg. It's the famous place where the people basically go into the waterfall. I don't know if you've seen those pictures. Was nog nie daar nie, it's unbelievably beautiful. And I've been there with my friend Chicken and also my friend Zirk, up there to Caesar's Zandberg's place. And we've been there. So that is definitely weer a destination that myself and Zelly would
Ek sê graag want ek ken daai wêreld glad nie. Ja. Ek was sover as die Brandberg en dit was dit geweest. Ja. En natuurlik die lughawe Hosea Kotaku was 69,4 mm. Ek het dankie. Sit sommer vir daar so onder. Dankie baie dankie. Hier kom ons koffie nou. Het jy vir ons beskuit gebring? Ons sal môre vir julle. Nog nie môre, okay, môre gaan ons beskuit eet. Internasionale lughawe Hosea Kotaku. Kaufee, ek het die naweek het ek met Chokkie Nel gepraat. Ja. Oor en hy het my teruggevat in die geskiedenis van Namibië, maar ons 'n bietjie meer oor die biker geskiedenis gepraat. Right. Want ek soek een van Chokkie Nel se boeke. Ek gaan dit met julle deel. 'n Kostelike skrywer wat praat soos wat sy mond praat en skryf soos wat sy mond praat. So ons gaan dit bietjie met julle deel. Maar toe sê hy vir my Hosea Kotaku was eers lughawe JG Strydom. Kan jy dit onthou? Ek kan dit nog onthou. Is dit? And I can still remember as a child flying from JG Strydom to Germany with my dad. Rarig. Wat 'n voorreg. So toe vertel hy my van JG Strydom lughawe. Goed, kom ons kyk gou-gou. Dan verder Katiba Mbolilo 31,4 mm en dan Otavi Klein Dabberas 26 mm. Dit is natuurlik Hoënvelde en Grootfontein in daai omgewing, net aan die ander kant Otavi, ander kant daai pragtige berge. Nou ek kan net dink, want dit is seker een van die mooiste gedeelte van Namibië as jy by Otavi regs draai Grootfontein toe. Yeah. En jy ry deur tussen daai berge. Ja. Stunning. Dis ewe skielik 'n ander wêreld, heeltemal 'n ander wêreld. En natuurlik by Oshikati 24 mm nie sleg nie. Dustinbroek 20, Otjiwarongo 18,4, Eros lughawe 12,8 en by Uchu 10,6 mm. Wat vir my baie snaaks is met Eros lughawe. Saterdag het hier 'n verskriklike donker wolk gehang oor hierdie gedeelte. Olympia lughawe, Eros lughawe hierom Pionierspark en ek het gedink hier kom 'n wolkbreek wat ons nog nie gesien het nie. So ek weet nie of dit regtig, want soos ek sê ek is aan daai kant van die berg of dit regtig swaar gereën het hierso. Wat het jy ervaar? We experienced some very good rains in Pioneers Park. Ek weet Pierre Soden wat vroeër mos my buurman was. Hy was ja. Hy is in die tussentyd in Walvis Bay en hy werk just for interest sakes. Hy werk by Walvis Bay Ship Chandlers. Ja. En hy sê ons is die bote se winkel plaaslik, so ons verskaf hulle met alles wat hulle benodig tegnies voorsienings van pype tot seep. Maar Pierre, ek moet vir jou ietsie sê. Dit het baie dankie. Dit het baie hard gereën Vrydag aand. En in Pionierspark natuurlik daar waar ek bly en jy gebly het. Ja. And it was exactly 1 year ago where Pierre was standing on his balcony and it was also raining so very hard. So it was exactly 1 year later. Want dit kom op in ons memories en so aan. So ja, ons het baie goeie reëns gehad in Pionierspark, daar by Bains. Ekskuus kat, stap ek jou kat op die boot. Dis interessant hoe Facebook vir jou sulke boodskappe stuur, want ek het vanoggend so 'n boodskap gekry waar ek ook in die reën staan. Right. En dan sê Facebook, I would like to share memories. Eintlik dis nie toeval nie. Dit is dieselfde tyd van die jaar, want ek kyk toe na die datum. Okay. So verlede jaar hierdie tyd het dit ook gereën. Ja. Baie interessant net om waar te neem. I had a very interesting conversation over the weekend also with Wynand Reed. En hy het ons gesê vir ons kan jy onthou so 2 weke terug as dit nie voor einde Januarie reën nie. And he's actually had to, well, he didn't have to, but he rectified himself. We were actually supposed to have our rains by the 15th of January. Yeah. And even if the rain now fell into the Mili Driehoek, it might even be too late. Yeah. So it's going to get interesting to speak to the farmers and also to those that know exactly whether that area is actually going to now still plant mielies. Weet jy, jy praat van Wynand Reed. Wanneer moet ons sy grasding moet ons weer deel met die mense? Sommer vandag. Sommer vandag. So gepraat van gras, praat van reën. Dis ook die regte tyd vir bemesting vir julle grasperke en so meer. Ek het hierdie naweek my grasperk het ek ordentlik bemes. Yes. Ek het sommer sanladoek gevat en dit aangemaak in 'n emmer en ek het dit op die gras gegooi dat dit lekker kan skoon was met al die pragtige reëns. Maar dis eintlik wat jy moet doen, kyk hierna.
Quality Lawn Solutions, lawn care done right. It improves your lawn's growth and color. Quality Lawn Solutions, the better way to go. Only $95 for 15 square meters. To order, contact 081-713-6580. Thank you for choosing Quality Lawn Solutions. Ek dink ek moet van hierdie kat moet ek 'n foto neem, maar ons dit op InfoStream sit, want jy kan nie regtig vertel hoe pragtig sy is as jy nie 'n mooi foto van haar neem nie. OK. Dis die InfoStream kat. Ons gaan nou uitvind wat die naam is van die kat. Intussen noem ons haar Kitty. Yes. Goed. Onthou net maak seker dat julle bemesting kry of die behandeling van julle grasperke. Veral as julle skoolgronde het of groot grasperke en so meer. Dan maak seker julle kry dit en doen dit nou. Dis my eintlik al hartseer want daar's 'n pragtige skool met nuwe ontwikkeling daar naby my. En hulle het so 'n grasperk waar die kinders kinders speel. Dis 'n skool vir gestremde kinders dagbreek. Maar die grasperk is baie mooi groen, maar plek groot kaal kolle. Nou dis of klip wat soort van baie na aan die oppervlak is of dit kan mure wees. Wat die gras eet. Maar ek hoop Wynand dat jy by hulle uitkom. Ek het vir jou vertel daarvan. Gaan maak 'n bietjie draai by. So terug te kom na JG Strydom. Ja. Dirk, ek is die lughawe. Ja. Ek is nie seker of jy bewus is nie, maar Perry Souden het gesê en hy het nou eintlik so 'n paar memories teruggebring en dit was nogal voordat ek gebore is. Ons gaan nou terug na die jaar 1968. Ja. En dit was die South African Airways flight 228 that after takeoff crashed at JG Strydom into the mountain area. Heeltemal reg. So what I've done, just for your interest, is that the subsequent investigation determined that the accident was attributable largely to pilot error. The manufacturer subsequently also recognized the lack of a ground proximity warning system in its aircraft. Dis interessant. So yeah, was it Boeing geweest? It was a Boeing 707-344C. Okay. And yeah, so that was it. Then the site is 5 kilometers east of JG Strydom Airport, and yeah, it was actually it was a huge tragedy. Wat 'n jaar was dit geweest? In 1968. Ek probeer nou net hier so 'n bietjie uitfigure. Oh, here we go. 123 people perished. Ek wonder of daar iets opgerig is vir daai mense by daai spesifieke ongeluks toneel. Could actually be something that we could investigate. You've got me on something now, Perry. Thank you very much. Maar as van julle weet of julle vir ons inligting kan bring, gewoonlik by so 'n ongelukstoneel word daar iets opgesit soos 'n kruis of 'n bord of so 'n tipe van ding, want ek weet dat hier in Olympia het 'n klein vliegtuigie geval nadat hy opgestyg het by Eros lughawe en ek bedui nou links en regs van my, links van Kaufeee is die Eros lughawe baie naby aan ons en regs van ons is die ongelukstoneel waar die vliegtuig in die straat in die woonbuurt neergestort het en daar's 'n pragtige gedenkteken opgerig, groot klip met al die name op. So weet jy wat was so ironies from that aircraft accident? It is where these Israeli citizens passed away. There were Israeli citizens. And it was also investigated by Mossad and the Israelis. But what was so ironic is that I used to work at Namibia Health Plan, NHP, at that time. And I was the business development manager, and our finance manager at that time was Johan Hasbroek. And he was, when the accident occurred, happened to be in Cape Town. And he phoned me and he asked me, Hannes, can you just go and have a look? He heard that an aircraft had crashed in Olympia, and he just wanted to make sure that it wasn't on his house. Nee, jy's nie ernstig. Right. And then subsequently, I then went there, and it wasn't on his house. Gelukkig tog. It was the house right next to him. Want dis baie interessant wat jy nou sê, want it was his neighbor's house. Ja, net na die ongeluk gebeur het. Yes. En daardie stadium was ek nog betrokke geweest by Trasco, by hulle vloot van vliegtuie. En ek het onmiddellik gery want ek was by Eros by die hangar waar die vliegtuig gestaan het. En ek en een van die ander loodse het onmiddellik gery soontoe om te gaan kyk. En dit was
as jy nou vat die grootte van 'n vliegtuig en dit was net letterlik die een huis, was so by 'n T-aansluiting, letterlik die een huis wat die meeste skade gekry het en al die ander huise rondom dit het minder skade gehad. Wow. Dit was my wel, dis nie mooi om te sien nie. Ja, sure. En interessant, daardie tyd, daardie jaar, het daar meer as een vliegtuig geval. Oh yes, ja. So een hier naby Poepkewits Mega Center, net daar in die veld daarna en daar nog een geval, ek dink naby die spoorwegopleidingsentrum. Ja. Sommer een na die ander een. Dit was baie We've had our fair share of aircraft accidents in Namibia. Heeltemal. Obviously not a good track record. Well, it is what it is. Wel, mense het bespiegel op daardie stadium of dit is dat daar te min kennis is of kenners is wat aan die vliegtuie kan werk en na die dienssentrums by Eros lughawe wat aan die klein vliegtuie werk en hulle moet diens dat hulle nie na behoore opgelei is. The thing is with these aircraft accidents, Dirk, is when they happen, and I happen to have been involved in administrationally in one particular aircraft accident when I worked for International SOS, and that was that tragic accident at Rooisound, where International SOS lost a patient and also 2 paramedics, and the aviators lost 1 pilot. Once an aircraft accident occurs, the investigation of such an aircraft accident is massive. Yeah. It's huge. Yeah. And there's very specific protocols that are being followed in terms of an aircraft accident. It's not easy, and it doesn't take it takes a long time for everything to come to the fore and the official reports to come out and all that. It's a big thing. Weet jy, Kaufeee, dat jy so praat, ek het nou nie kennis daarvan nie, maar ek kan net dink, jy weet, dat die onmiddellike reaksie is wie was verantwoordelik. Right. En dan die menslike ding. Menslike faktor is dat, sê bijvoorbeeld die insittendes, se families, is dan die eerste wat sê, okay, nou gaan ons 'n eis instel. Yes. Is dit nie interessant nie, maar miskien van daar die spreekwoord, die een se dood is die ander se brood. Ja. So die oomblik as dit gebeur, dan gaan die familie sê, nou gaan ons hierdie lugredery, gaan ons miljoene uitlaat maak. And that's normal. You know, everybody's looking for a guilty individual human being. Yeah. You know, so I'll give you an example. Let's take flight MH370 that has just disappeared. Yeah. You know, and they are still looking for it. Huge speculations, scientists and everybody involved trying to find lost MH370. But there are these people that have lost loved ones and they want a guilty party. Ja, dit is so, mense sê hulle wil die saak, hulle wil die boek toemaak. Ja. Hulle wil die boek in ons lewe toemaak. Blykbaar word die boek toegemaak deur die grootste bedrag wat hulle kan eis van die lugredery of van so 'n loods. Sure. Ek wonder of daai familie, die pa en die ma en die 2 dogters wat daar by Impalala eiland geval het, of hulle nou al 'n saak ingestel het teen die lugredery of teen die meisie wat die vlieënier was. Ek wonder maar net, ons het weer niks daarvan gehoor. Dit het ook half net stil geraak. Ja. It'll resurface and we'll discuss it. So as julle iets weet, laat weet vir ons. Yeah. Right. Shall we have a brief look at more of the newspapers? Ja, gepraat van eise en miljoene rande se eise wat ingestel word. Die verkrygingsraad kan nie die beurs nagaan nie. So word gesê deur die sentrale verkrygingsraad se administratiewe hoof Amon Ngawetene. Ek hoop ek spel dit reg, sê dit reg. Right. Spreek dit reg in Ngawetene. Hy het dit tydens 'n baie dringende media konferensie het hy Vrydag gesê. Nou dit gaan oor hierdie geweldige groot tender wat toegeken is, dit was die waarde daarvan is 416,7 miljoen en dan die naaste ouwit of die naaste tweede naaste tender daarvan was, ek dink, was 'n aanbod gewees van amper hoeveel het ons gesê minder 200 en iets miljoen minder. He got the tender for 650 million. Heeltemal reg. Ja. En so nou word daar bespiegel hoe is dit moontlik dat so 'n tender toegestaan word en die naaste tender, die tweede tender is soveel minder. Nou sê hy, dis nou Amon en Ngawetene sê Vrydag, dit is nie moontlik dat hierdie instansie, die verkrygingsraad, dit is nie menslik moontlik dat hulle al die tenders en die dokumente kan nagaan en ondersoek instel of die tenders werklik plaaslik is en of hulle van plaaslike produkte
die spesifieke tender en die versoek aan kan voorsien nie. Yes. Nou, meneer, ek werk nie vir die verkrygingsraad nie, ek het ook nog nooit nie, ek weet ook nie presies hoe die beurs werk nie, maar ek kan vir jou een ding sê, ek dink nie het is nodig om al die tenders se dokumente dan so keurig na te gaan, en dan mense te stuur om ondersoek te gaan instel of hulle kan lewer of nie. My baie beskeie opinie is, vat die top 3 tenders, of vat die top 4 tenders, en ondersoek hulle deeglik, nie 15 of 25 nie. Dis maar wat ek dink, want dan sou hierdie tipe van ding tog nie gebeur nie. As jy deur die voormalige, as jy eers deur die eerste fase, en 'n tweede fase of 'n derde fase gaan het, want ek is seker die verkrygingsraad het sekere kriteria. Maar as jy dan daardeur gegaan het, en jy dan jou top verkose mense, of tenders, of beers, gaan dan en doen met die personeel wat jy het, sorgvuldige nasorg of huiswerk, wat die top 3 of 4 aanbetref. Wat sê jy, Kaufeee? All right. So here is my 5 cents in terms of the 650 million Namibia dollar tender that was awarded. Dis vir handskoene en kondome. En dan ja, daar was nog ietsie daar, so ons kan net nou daarna kyk. That was for a 650 million tender to supply the government with 3 million surgical gloves valued at 400 million and 108 million condoms valued at 111 million. Daai condoms met so groot tenderbedrag. Right, that's correct. So now I saw something on social media that it worked out something like what was it, $1 or $148? Was 148 wat jy uitgewerk het. Something like that. Long story short, this tender reeks of corruption. This tender reeks of possibly, and this is also what, and the Namibian reports this, what Vanaani is saying, that this tender also raises concerns of possible insider trading. He says, he asked Kaingop on Friday to halt the medical supply tender awarding process, stop this greed and corruption with tenders. You are the president of the country. Stop this tender, put an investigation in and get the matrix of the investigations out and let's go ahead, he says. Vanaani says the country is supposed to have a local condom manufacturing industry. Yeah. So there was also a video that also went online over the weekend where it showed, and we are not saying that it is like that, we are speculating that it could be, that the owner of this tender was basically partying on Friday night with a couple of his buddies, drinking whiskey, and also making some remark about, yeah, I'm your boss now. And so anyway, long story short, your comment in terms of that these tenders, maybe just the top 3, should be properly investigated. Why are these tenders also not being given to well-established Namibian organizations that are employing more than only 3 employees? So that the benefit of this can literally trickle down. This is what is called private market enterprise. It's called an economy. So now government goes, allocates this ridiculous tender to an individual that seems to be having 3 people on staff, and it's just, this is unbelievable. Sy maatskappy bestaan nog net vir 3 jaar. Yes. So, and why does this kind of thing happen at this level? Where is the ACC in terms of this? We are the investigative detectives, the police, the public prosecutor that says, but hang on a moment, there's something not right here. Who's investigating this? Has an inquiry been made? Yeah. Unbelievable. Ek sê bang dat van daai handskoene word kondome. Ja, right. Dan jy 'n 5-finger kondoom. Yes. Of so iets. Maar in elk geval, 'n mens moet seker dit kom ons kyk wat gebeur daar. I've got another. Dit sal sad wees as Namibia 'n kondom rot het. Yes. Want ons het so baie ander rots. Maar in elk geval. We've got another story that seems to be sticking out its head here, slowly but surely. And this is on the front page of the Namibian today.
today, Monday, the 23rd of January. And it says here on the left-hand side of the newspaper, let me just show it to you. There it is. It says Nampower loses 2 billion Namibia dollars. Ja, Okay. ek het dit ook gesien. So Nampower Managing Director Kahenge Halufu has said the national power company lost 2 billion Namibia dollars since last year, just a year after announcing that it made 1.1 billion Namibia dollar profits. Okay. Kahenge announced the loss in an international memo sent to staff members on the 16th of January this year as part of his New Year's message. And it reads, Nampower barely survived a very challenging year which saw the company record a financial loss in excess of 2 billion Namibia dollars at both group and company level, he said. Halufu said the company's strained financial performance is caused by several factors such as the increased cost of electricity, accounting changes in financial instruments, and the output from the Ruacana power station due to low rainfall, and. I've got to continue so that we can get the full story. Ja. All right. In 2021, at the release of the financial statements, former Public Enterprises Minister Leon Jooste said the power utilities performance was exemplary after reporting a profit of 1.2 billion for the 2021 financial year. Right. Kom ons gaan 'n bietjie aan. Right. So we've had now the losses after the 1.1 billion profit and. However, it also says here that Kambungala said Nampower was not in the position to pay employees a performance bonus. Right. Due to negative financial performance. However, all employees received their guaranteed 13th check. Nou, hoe werkt dit nou? Ja. Why should employees be guaranteed a 13th check if the company is showing these losses? Biljoene. Why are there still organizations that are taking tax money, which is basically us, and they've got employees that get a guaranteed 13th check? Ja. En wat gaan gebeur met Nampower? As klaar aan die drif. Right. Dit klink vir my soos 'n Eskom. Wat gaan gebeur met Nampower as die Eskom sage so 'n punt bereik waar Suid-Afrika stop om krag aan Namibië te voorsien? Wat gaan dan gebeur? Right. Het julle al daaraan gedink? En die onrus. Ja. Want met so 'n groot verlies kan jy maar net vir jouself dink dat Nampower dalk sukkel en dit moeilik vind om onderhoud te doen aan verskeie instansies en kraglyne. Right. En dan is die woord Eskom so donker wolk hier agter my. En ek hoop en bid en vertrou dat dit nooit gaan gebeur nie. Yes. Dat Nampower 'n manier gaan uitvind om die biljoene verliese om te draai in met sekere kundigheid om te draai en bietjie meer van 'n positiewe beeld. Here's something interesting that Perry Soden says. Vroeger jare het die tenderraad die duurste en die goedkoopste tender geïgnoreer en dan op die ander gefokus en gekyk na hulle rekord van dienslewering. That's a way to look at it, isn't it? Ja. Okay, dan sê Joep Nel, julle stream wil nie langer as 5 minute op 'n slag hou nie. Joep, we are streaming directly back over on this side. We don't experience this technical fault. Yeah. But thank you for letting us know. Perhaps maybe those viewers that have got issues that maybe they can just look at their Wi-Fi or their data. Ja, dit is so baie keer dan sê mense by hulle hou ons stream nie. Ons monitor die stream terug hier na ons toe. En ons kan sien as daar 'n bietjie van 'n hesitation is of as ons die beeld verloor. Ek monitor my rekenaar Kaufeee op syne. So Joep, miskien is dit dalk die connectivity daar by julle by die werk. Ek sê nie dit is nie, dit kan wees. Right. Want dit gebeur partykeer dat by my huis in daar in Ludwigsdorp is daar ook probleme, maar ons het uitgefigure wat dit is. Okay. So ek is jammer Joep dat jy dit so ervaar. Hy sê dit loop nou weer by hom reg. So okay. Dankie. Dan is daar nog stories van Bernardus Swartboy wat sê dat die Namibiese regering kan nie net soort van op hulle eie aangaan en ooreenkomste aangaan met die Duitse regering vir 18 miljard rand. En dit te doen met die volksmoorde, die Nama en die Ovaherero volksmoorde. En sê die regering kan nie net aangaan en daardie
ooreenkomste met die Duitse regering aangaan nie. Dit moet gedoen word in samewerking met die verskillende leiers, die onderskeie leiers wat hierdeur geraak word. En dit lyk my dat hy hom gaan roep tot ander mag en kragte om hierdie ding by te lê. So gaan lees bietjie meer daaroor. Dis 'n baie komplekse situasie, maar Duitsland het gesê, okay, ons sal na die tafel toe kom en op verskeie maniere gaan ons julle help. Die 18 miljard, dis 'n klomp geld, mense. Ek weet nie of ons land se begroting daarby uitkom nie, maar 'n klomp geld. Het hulle gesê hulle sal oor 30 jaar spandeer met Namibië aan Namibië. So dit sal interessant wees om te weet, Kaufee, hoe dit verdeel gaan word en hoe dit gebruik gaan word. Yes. En wie gaan die ontvangers wees en wie gaan daarvan dan die besluitnemers wees? Met ander woorde, wat word daarvan, wat word van die geld, hoe word dit I totally agree that in terms of reparations, the reparations have to be put in place at a very organized level, but post 30 years now of our own independence, it still seems to be conveniently left open like an open can. No interest is shown, perhaps from both sides, that this is being put in place in the right way. And then, to be quite honest, if I were to hear what people are saying, if I were to consider maybe tender rot, fish rot, condom rot, all that kind of stuff, what guarantees are there in place from Namibia's side to ensure that that is properly addressed in the right way, according to the right rules? And then, what reparations need to be put in place for other incidents that have happened? Like, for example, in the pre-independence war, we all know what happened at Lubango in Angola. What reparations are there for those victims? So, interesting thing. Kaufee, dit sal interessant wees. 18 miljard oor 30 jaar. Wat is dit per jaar? Oh my word. Jy moet bietjie kyk. Jy's oulik met jou syfers. Kaufee is 'n syferman. Ja, ek sê net vir interessant, ek weet wat is miljard, is dit billions? Ja, dit is in elk geval, dis baie. So gaan kyk bietjie na dit. En dan is daar 'n storie oor Tsumeb, Kaufee se geboortedorp, waar daar dan die precious metals Tsumeb, sê die biologiese besmetting van Tsumeb se drinkwater word nie deur hulle veroorsaak nie. Daar's 'n ondersoek ingestel op die 13de Desember, toe daar bevind is dat die dorp se water besmet is. En die smelter, dan die precious metal in Tsumeb sê dis nie hulle wat die besmetting van die water veroorsaak het. En daar het Joep Nel vir ons ook die kalkulasie gedoen. Hy het nou vir ons laat weet, dis bietjie meer as 600 miljoen 'n jaar. Ja. Right. Ja. Dis so kan jy ons dit per dag uitwerk? Joep, Kaufee is besig met jou vanoggend, maar nou vir baie dankie. Goed, en dan kyk ons nog so 'n bietjie meer staatsbeheer. Dis 'n interessante een wat jy dalk ook interessant sal vind. Ja. Die arbeidsministerie het gedreig om maatskappye wat 10 of meer mense het. So as jy 10 of meer mense in diens neem, moet jy, as daar 'n pos vakant is, moet jy aan die arbeidsministerie dit rapporteer. Jy moet sê, luister, ek het 'n vakante pos of poste. Okay. En daardie pos mag nie deur jou maatskappy gevul word alvorens die arbeidsministerie nie vir jou toestemming gee en of vir jou 'n persoon gee wat hulle glo die pos kan vul. Met ander woorde, hier is 'n situasie. Ja. So die arbeidsministerie gaan beheer neem oor jou maatskappy as jy 10 of meer mense het en daar vakante poste is. En hulle sal besluit of daar mense is wat geskool genoeg is, gekwalifiseerd genoeg is om daardie pos te vul. As jy dit nie doen nie en jy stel mense aan, staan jy 'n 20,000 Namibiese dollar boete in die gesig of selfs tronkstraf. Ek weet nie wie by die maatskappy gaan tronk gestuur word nie. So die PR persoon. So in other words, there's a private employer. Ag, die HR persoon, ekskuus, HR persoon. There's a private employer basically starts an organization in this country at his own risk. Ja. Okay. And met sy eie belegging, with his own monies, pays VAT taxation on that, pays profit company tax on that, runs the business according to his expertise, employs people in the business according to his own expertise, employees that would be adding value,
He is now being approached by government, and he's being told that he will not make the choice in terms of employing somebody, but the Ministry of Labour will dictate to that employer who he is going to employ. Ja, dit sê baie duidelik in die berig so. Where is the democracy in that? Where is the, what do you call it, our constitutional? I'm sure that our constitution will indicate something that this is not right. Wel, daar's 'n wet. Is this pure democracy, or is it your intention, Namibian government, to actually go into socialism and ultimately end up in communism? Ja, kyk, Kaufeee, daar's 'n wet van 2011. En daarvolgens moet die maatskappy hulle by die ministerie registreer en enige vakante poste moet aan die ministerie aangemeld word. Right. So daar is wetgewing en volgens die wetgewing word jy nou verplig om dit te doen. Okay. So ek dink nie dit gaan werkgewers stop hierdie boete en of die dreigende tronkstraf nie. Want ek vra nou vir jou met trane. Weer met trane in my oë, lyk my ek's in die chunk vandag. Vra ek weer, hoe gaan hulle dit beheer? Onthou jy toe die reël in die regulasie uitgekom het van jy mag nie hier rook nie, jy mag nie daar rook nie. Selfs by jou eie huis mag jy nie binne rook nie en buite rook. Wie was die moniteringsmag? Wie die strate toe betree en gaan kyk wie rook waar? Yes. En ek sê niks daarmee nie. Ek wonder maar net as jy 10 mense of meer in diens neem. Wie gaan nou met hulle karretjies by elke besigheid, elke plek in die dorp, land opdag? Really, then you want to regulate it, then you want to police it, then you want to actually go and prosecute. Ja. Don't we have better things to do in Namibia? Ja, absoluut. Than this? Ja, nee, ek sien maar net die artikel. Daar's nog 'n artikel, die Namibiese Bus en Taxi Vereniging is ingevolge hofbevel gevra om 'n vulstasie in Rhino Park. Dis 'n Puma vulstasie om dit te ontruim. Right. En wat hier gebeur het is Kaufeee is dat die voormalige of die vulstasie eienaars gebruik vir NAPTA. Right. Die organisasie, taxi organisasie iets meer. Hulle kry hulle aan hulle kant, hulle sê luister die ouens, dit klink so. Ek sê nie dit is so nie, dit klink so. Hulle sê luister die organisasie, kom join ons gaan aansoek doen vir hierdie vulstasie in 'n omgewing soos nou byvoorbeeld hierdie een naby Rhino Park. En dit klink vir my hulle bied dan vir die organisasie 'n plek aan en sê vir julle bus taxi organisasie, julle kan dan ons perseel gebruik. Yes. Julle mense hier oplaai en of julle kan hier kom parkeer. Right. Die artikel is nie baie duidelik wat dit aanbetref nie. Dit is wat ek aflei. En wat dan gebeur is die oomblik as die vulstasie aan die gang is en die projek word bedryf, dan word die mense, die eienaars van die taxivereniging, word die taxi eienaars dan gevra om te waai. Julle mag nie hier wees nie, julle moenie hier wees nie. Maar om die plek in die perseel te bekom, is hulle goed genoeg om deel te wees van die transaksie. Maar die oomblik as die transaksie toegeslaan word, dan word daar vir hulle gesê, luister die waai, julle moet gaan. So hier is ons nou 'n twis aan die gang, want die taxi organisasie by die Puma volstasie is gevra om die perseel te ontruim. Okay. So daar's 'n ding aan die gang. If I may on this story, I'd like to bring another angle onto this. And please remember, this what I'm going to say now is hearsay. It is not confirmed in any way. So I was traveling with my very dear friend Andre Havenga to the north. Yeah. And upon coming back after New Year, or after Old Year's, the thing must have been here by the 3rd of January. Yeah. We drove through a specific town coming from the north, and we stopped at a specific service station. I'm not also going to mention the town. And this particular service station was packed with taxis. It was literally packed. And then when we left, there were 2 other service stations basically 100 meters down the road from this one. And there were hardly any taxis, motor vehicles at this. And I asked the question in the car, now why would this service station that we've just left be so incredibly busy and the other 2 not? And upon discussing it, the thought came up that there might be some petrol station owners that have got such a good relationship with the taxi drivers that when they stop,
They say, okay, look, if you are going to stop here at my service station and you fill up your taxi and you allow the people out of your taxi to come into my shop, I will give you 1 hamburger, chips and a liter Coke for free. Is baie moontlik. Ek dink Right. dis wat hier gebeur. Ek dink So, dis presies wat so gebeur. you know, I mean, is that corruption? Is that the free business idea thought? You know, so in other words, having a relationship with physical taxi drivers and say, listen, stop here, don't stop over there. If you stop here, there's a hamburger, chips and a 1 liter or 2 liter Coke waiting for you. Kaufeee is ons nou vir InfoStream want ons een van die dae weer kompetisies wat opkom. As ons nou julle laat deelneem aan die kompetisies, is ons besig om julle onwettig 'n soort van te nader om deel te wees van InfoStream of wat. Right. Dis mos maar mense eie prerogatief. Exactly. En jy kan dieselfde as 'n plek soos hierdie mense sê Vrydag kan jy bier goedkoper kry of jy kan kos goedkoper kry. That's what Joop is also saying. He says, no, that's marketing. Dankie Joop. Baie dankie. Ek voel Good presies perspective. dieselfde. Good perspective. Dis there. iets anders as ek jou gaan betaal en vir jou sê jy gaan maandeliks 'n voetjie kry. Right. Jy moet soveel keer 'n dag moet jy InfoStream kyk. Exactly. Dis iets anders. Right. En mense doen dit reg deur soort van die bord. By the way, Ja. the cat's name is Mika. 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 Hallo, And Mika. Liesel Venter said to That's Van Mika. Zyl, Liesel Venter Van Zyl, of course, that's Mika. Andre's other half, has just said, hello Mika, come. Mika kat lê so lekker. Mika se pote is dierbaar. Jy kan haar maar maak net wat jy wil, Mika slaap. Die ander interessante nuus is dat Mr Price het so bietjie waarde verloor, 'n bietjie swaar gekry. Right. So vir die van julle wat Mr Price fans is, hulle is daarom nie uit besigheid nie, maar hulle het baie swaar gekry, veral in die laaste derde van verlede jaar. En dit ten spyte van die feit dat hulle studio uit en Jappie Chef het hulle onder hulle dak ingetrek, maar hulle sê maar dit kan maar net wees dat die besigheid as gevolg het weer terug na COVID toe. Dat die vorige 2 jaar se COVID hulle die tol geëis het en Mr Price op hierdie stadium so bietjie van sy waarde verloor het, baie bietjie van sy investments verloor het. Maar in elk geval hulle gaan nog steeds aan. So hulle is nie van die baan af of weg nie. Yes. Die Suid-Afrikaanse koerante, ek het vandag gekyk daarna. En dan moet ek ook vir julle by sê, meeste van die koerante vandag berig nog steeds oor Eskom. Om die waarheid sê reg deur die bank, van die Beeld tot die Burger tot die Volksblad, berig men nog steeds oor Eskom. En daar is wel in die Beeld 'n interessante storie. En dit is die feit dat die boere het besluit dat hulle gaan wend tot 'n ander stelsel. Heeltemal, ek wil amper sê, hulle gaan hulle eie ding doen. Hulle het besluit, kyk ouens, beerdkrag is nou genoeg. Ons gaan ons eie hulp soek. Okay. En dit werk so as jy 'n bietjie gaan, dis nou in die Volksblad, want in elk geval, hulle sê so beerdkrag gaan nog ten minste vir 2 jaar tot ten minste Maart 2025 gaan dit aangaan soos wat dit nou aangaan. 2 jaar. Right. Maar die moontlikheid is ook groot dat laer fases beerdkrag teen Januarie teen Julie of Augustus in werking gaan kom. So dit is die Eskom se direksie, die topbestuur sê dit is moontlik dat dit gaan gebeur. So die boere is verlig daaroor. Hulle is bly daaroor, maar nou in elk geval mense weet nie wat gaan gebeur nie. Dis alles hoor sê. Yes. Maar vir 2 jaar gaan dit aan soos wat dit aangaan op hierdie stadium. Die rapport het 'n interessante storie gehad. Die rapport het gesê dat AfriForum, en julle moet hierna luister, dat AfriForum het gesê ons gaan ons eie elektrisiteitsmaatskappy begin. En dit is nie net woorde nie. Dit is nie net 'n storie nie. Okay. Wat gebeur het is hulle sê ons kan nie so aangaan nie. Oor die langtermyn gaan ons as boere ten gronde gaan as ons nie nou iets doen nie. En hulle toe 'n wêreldbekende, is 'n kenner-energie tegnoloog. Hulle het hom genader en gesê kom help jy vir ons. En dit is al dis Kali Kriel het gesê dat daar 'n nuwe generasie is van mense wat kan help en ons kan ons eie kragopwekkers reël. Blykbaar is hierdie kragopwekker so groot soos 'n vragmotor se bak. En dit kan 'n dorp
tot en met 40 jaar van krag voorsien. Een van hierdie goed, een van Pienaar se maatskappye in Amerika is reeds besig om te kyk of hulle dit kan ontwikkel in Washington en Amerika. En dit is baie interessant. André Pienaar is 'n Suid-Afrikaner. Hy is gebore in Suid-Afrika. En hy is 'n energiemagnaat en is tans in Amerika en hy werk daar. En hy het gesê die nuwe generasie veilige kinderkrag wat saam met hernubare energie soos son en windkrag die oplossing vir ons kragprobleme in die toekoms kan wees, is belangrik. Right. So AfriForum se rol sal grootstlik wees om die beleggings en kundigheid wat nodig is vir die ontwikkeling van die reaktors te fasiliteer. So die boere het gesê, luister, ons gaan ons nie laat onderkry nie, kom ons maak 'n plan. En ek dink die project Afri Energy of Afri Energie is besig om te gebeur. So die boere laat nie op hulle wag nie, hulle sê kom ons vind 'n oplossing. Afri Energie en die man wie genader is André Pienaar. So hulle is in gesprek gewikkel met hom op hierdie stadium. Dis 'n interessante storie. Kaufee, ek dink dis al. Die ander koerante ons sal môre weer 'n bietjie meer in diepte kyk na die Suid-Afrikaanse koerante. Right. Wat het jy vir ons dan? An interesting aspect just in terms of load shedding, something that came up over the weekend was a remark that was made in terms of South Africa. We're talking about Soweto now. Yeah. And I've Googled this and I've tried to find out the truth in terms of Soweto load shedding versus other places in South Africa. And it is not quite known up to this particular point in terms of the staging of load shedding, whether Soweto in South Africa is getting preference in terms of load shedding. The speculation is out there that and according to mybroadband.co.za, it says it shows that the area only gets load shedding from stage 4 and upwards, and only up to 4 hours during stage 5 and stage 6. Now, an interesting aspect is that if you type in the population of Soweto, I think it's underestimated at this point, but they're saying 1,270,000 people live in Soweto. I think it might be more. Is this not a political issue? The electricity problem from Eskom is there. It's clear cut. It can be seen that Eskom is unable to provide enough electricity. But is that now being politically turned around in terms of the ANC and saying, hang on a moment, just whatever you do, don't do the load shedding to Soweto as we do in other places because it'll influence the voters. Interesting concept. Is moontlik. Kaufee, daar's een manier wat jy enige elektriesien kan laat bedank en onmiddellik op pensioen te gaan. Right. Onmiddellik, soos in 5 minute. Jy stuur hom Soweto toe om elektrisiteit kragdraad te gaan uitsorteer. Right. Jy het jou lewe nog nie so iets gesien. Nee, that's die feit dat Soweto nog nie afgebrand het. Dis gaan my verstand te bowe. Ja. Want jy het nog nie so 'n nes van drade gesien nie. Dit en niemand, ek dink niemand kan dit oplos nie. Dit is al so ver gevorder dat dit is eintlik scary. Ek sou graag enige satellietfoto wil hê wat so 'n bietjie inzoom op Soweto se kragdraad. Dit sal interessant wees om dit. Ek dink jy sal die gehuggie sien nie. Want dis just cables. Web van illegal kabels, iets verskrikliks. And you try and sort that out. You know how quickly the community is going to turn into mob justice. Jy sal dit nie inmaak of uitmaak nie. Ons het nog 'n advertensietjie om te vat. Okay. Kom ons kyk gou wat Kippies te sê. Kippies Dance Bar, Namibia's favorite social and entertainment venue, is reopening its doors. As from the 3rd of February, Kippies Dance Bar will be hosting your favorite music entertainers and many specials for your enjoyment. Join us at 14 Andimba Toivoya Toivo Avenue. Kippies Dance Bar. Let the good times begin. Ek wil net gou hierso vir jou ietsie sê, Kaufee, dit is die dis die InfoStream Smalls. Right. Waar ons verlede week gesels het. Yes, go and if you've got a tightened budget in terms of advertising, have a look at InfoStream Namibia's Smalls, giving you the opportunity to advertise your business at a much better rate. All you have to do is just be in touch with us via WhatsApp. Ja, ek dink is baie maklik vir die van julle wat net vinnig 'n woordjie wil hê. Dis so 'n one-liner, jy kan vir ons die teksie stuur en dan soos 'n klein poster
met ons kontak maak of my en Kaufeee gesels op ons fone. Julle meeste van julle het ons of Facebook of InfoStream se Facebook stuur 'n boodskapie. Dit sal natuurlik makliker wees op ons WhatsApp lyn 081 432 8233. Stuur die boodskapie as jy vinnig by ons wil adverteer. Ja. Of gesels saam. Elke dag sommer regstreeks en sê net, hey ouens, ek wil graag bietjie by julle adverteer. Kontak ons, stuur jou naam en nommer en dan kan jy sommer 'n deel wees van die smalls. Smalls is maar net 'n vinnige dingetjie. Jy kan sê wat jy wil sê en jou postertjie kan jy nou opsit. Dan sal ons dit vir jou fasiliteer. Goed, wie wat se gesels dit ons nog? Nee, ons praat hierso met klomp mense vanoggend en dankie dat julle ons gejoin het. Thank you for being here. Perry Soden sê in terme van elektrisiteit, hy sê gaan kyk in Windhoek Katatura, hoe lyk dit daar? Vra vir Christo de Klerk. Ja, ek dink wat ons kan doen is so 'n bietjie met Christo op 'n call gesels in terme van die elektrisiteits dinge. He's more the hands-on guy. Is Christo Lollo se man? Dit is reg, ja. Okay, so ek sal as ek vir Christo weer sien en ek is seker ek sal hom hierdie week sien, sal ons 'n bietjie gesels en kyk of ons hom 'n bietjie hierso op die show te kry vir meer inligting. Dankie, ek het die naweek van Christo gepraat. Nie met hom gepraat nie, maar toe ek met Chokkie Nel Ouboet gesels het en gereminis het oor die geskiedenis van die bikers onder andere in Namibia, het ek weer het hy vir my stories gestuur en foto's weer gestuur van Fakkie Gous hulle. En wat interessant is, een van die foto's wys hy dat daar 'n breakfast run daai jare gedoen is na die JG Strydom lughawe toe. Okay. So die bikers het so toe gery vir 'n breakfast run. Maar dit doen nie meer nie, dis interessant nie. So daai jare by JG Strydom moes daar seker restaurante gewees het. The breakfast runs still take place. I think they've just changed the physical locations by the group. Ja, hulle gaan na Kapsfarm toe, maar hulle ry nie meer lughawe toe nie, maar die foto's wys duidelik 'n foto daar by Avesdam se brug, daai treinbrug, waar die motorfietsse daaroor is. Maar in elk geval wat Chokkie toe stuur, Chokkie Nel, hy stuur toe foto's van Christo by een van die reunies wat plaasgevind het in Swakopmund. En nou ja, en dan sou ook 'n storie rondom die barrel. So groot, dit lyk soos 'n wynvat waarop al die bikers wat oorlede is en so meer se name daarop aangebring is en nou Chokkie Nel stuur toe van die hele storie, die geskiedenis agter daardie barrel. Yes. En dis hoekom ek nou dink aan Christo. Is 'n lol of Christo kyk hallo môre vir julle. Goed, so dis dit. Kom ons kyk eers weer of nog kommentare. Right, so typically it's starting to happen. If you go to a website called windy.com, which is one of my favorite weather apps. Websites. Website. We seem to be having our little cyclones coming across the Indian Ocean again over to Madagascar. We've got quite an active weather system currently between Madagascar and Mozambique. You know, quite often these weather systems during this time of year, they then come over. Obviously, depending on how far south they are, once they hit land, they actually do kind of, it disperses. But then all the coastline areas could then be flooded. We've seen floods in Durban, for instance, along the Mozambican coast. But these are obviously also the weather systems that bring a lot of moisture into southern Africa. We're seeing very good rains, then subsequently over Zambia, into Angola, then for that matter coming over into the northern parts of the country. We can expect some rain as from this evening again, or late afternoon, evening, into the best parts of tomorrow. And then just in terms of what the Namibian Met Office is saying, the weather for tomorrow, that'll be the 24th of January, moderate to heavy falls will persist in the north this week. So we could imagine that the Ifunjas are going to carry on flowing. In the meantime, the interior, partly cloudy and warm in the Karas region and also the Namib, elsewhere partly cloudy and hot with isolated to scattered thunder showers, but a few thunder showers in the Omaheke region as well. The coast partly cloudy and mild to warm with the wind moderate to fresh southerly. Then looking at the minimum and maximum temperatures for tomorrow, Windhoek 15-27, Walvis Bay 15-24, with Swakopmund 15 and 23. Then in the Caprivi, Katima Mulilo 18 and, what does it say, 30, there we have it. And then Okongo 16-27, Omuthia 16-27. Then Ochivarongo 17-28,
with Rehoboth at 1628. Dan kom ons kyk 'n bietjie hierso na Mariental 1729, Keetmanshoop 1527, Gobabis 1830 en Buitepos ook 1830. And that's your weather. Ja, dis goed. Dit lyk my ons gaan nog 'n bietjie reën kry vandag later. Op hierdie stadium wolkies maar 'n bietjie uil vir windhoek. Maar nogtans die moontlikheid is daar. Mark Mucker from Ochiwarongo, remember, he's got his little farm out there. He says they had 127 millimeters since Tuesday. Ja, dis goed. Dis baie goed. So daai Utawi reën wat ons vir julle gegee het, of die reënval uitslaa van Utawi, laat ek nou ordentlik Afrikaans praat vandag. Ek praat soos iemand wat 'n regte maandag beleef. Dit is nie baie ver van Ochiwarongo in terme van weer nie. Yes. So dit lyk my tog dat dit baie goed gereën en wonderlik. Dit is deel van die mieliedriehoek daai natuurlik. Die Ochiwarongo gedeelte? Ja. Nog nie heeltemal nie. Nee. The mieliedriehoek is effectively Utawi Grootfontein Tsumeb on the inside of those borders. Ja. Nee, ek hoor maar weet jy as dit kom by 'n wolkreën. Oh right. Daai kilometers maak nie groot verskil nie. Ja. Maar ek is bly dat weet vir ons as julle in daai omgewing het, vriende in daai omgewing het of weet van boere in daai omgewing. Hoe lyk die reën en wat is hulle vooruitsigte wat die gewasse aanbetref? Gepraat van gewasse, ek sou graag wil weet hoe lyk dit op hierdie stadium in Suid-Afrika? Okay. Wat die plant en so meer aanbetref want boere het dringend reën nodig gehad. Yes. You know what was the first time for me that I did something this weekend that's just passed? I drank a Scottish single malt with rainwater. En was dit baie lekker? It was absolutely fantastic. By my het dit nie so goed gegaan nie. Ek het net reënwater gedrink met ys. Right. En dit was ook baie lekker. Dat is jy deel van Januarie. Moet ek maar vir jou 'n bietjie whisky eers gee. Ek worry glad. Okay. Januarie. Ag, dan is die kat. Ja. Ek wil nie vir die kat wakker maak nie. No, but it's time to pack up now. Ja, ons moet nou op kat, ons moet nou eers Kobayashi. We are already at 10 minutes past 11. Okay, julle baie dankie. Ons gaan eers vir julle Kobayashi. Ons gaan môre weer. We'll see you tomorrow. All right, cheers, bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.